maklike nou dinge. En dan kos dit 'n bom om jou weer uit tradisie uit te skiet, sodat jy weer met die Here kan kontak maak. Want nou dink jy's gered, en jy sit hier, en jy vergaan eintlik. Jy veragter in die genade. Genade wat my broer van gepraat het. 'n Mens veragter in die genade, kan jy dit glo? Ja. Jy kom met die Here uit, maar jy veragter in die genade. Jy val eintlik terug binne in die kerk. Het jy al gehoor van teruggevallen is binne in die kerk? My broer, die kerk is vol van hulle. Dan God, die by ons sal daar nou nie plek wees en kans soos vir dit nie. Die soldate gaan die op die toon hou. Hulle het die maar net so 'n bietjie gewoond gemaak vanaand. So dan volgende week en die week daarna, maar ek gaan nie nou niks sê. Dis nou 'n geheim. Ons praat nou nie weer verder daaroor. OK, soos 'n broer in die tronk. Ons weet van hulle, maar ons gaan nie oor hulle praat nie. Kom ons gaan na die woord toe. Prys sy wonderlike naam. Ek wil net vanmôre iets recap wat ek vanmôre gesê het. En ek dink ek het dit dalk nie duidelik genoeg gemaak nie. Ek glo in hierdie uur is die Here besig om die kerk meer heiliger te maak, want dit kan nie anders nie. Hy sê bruid moet kom haal, dan moet hy besig wees om te suiwer en te sif. Want hy moet daar heilig kry. Here Jesus soek 'n rein, heilige maagd wat nie met die wêreld gemeenskap het nie. En ek en jy is nou besig om deel van daardie maagd te word. Verstaan jy wat ek vanaand vir u sê? Ons is besig om 'n rein en geheiligde lewe om daarin te kom, sodat Christus ons kan kom haal. Sodra ons op die plek is, kom die Here Jesus, glo my. Hy sal kom op die wolke, ja, dis seker. Die skrif sê so, die liedjie sê so, ek sê vir die vanaand, dis seker. OK, so dis duidelik dat die Here in hierdie uur, kom ons gaan lees Efesiërs 5:25. Ons het dit vanmôre gelees, ons lees dit net gou weer om te recap. Efesiërs 5:25. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê soos Christus ook die gemeente lief gehad, homself daarvoor oorgegee om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het by die waterbad deur die woord. Dis daarom mooi, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat dit heilig en sonder gebrek sou wees. Dis die gemeente wat Christus gaan kom haal. OK, daar's vir alles mooi uitgeskryf, jy kan dit baie mooi by die huis verder gaan lees. Openbaring 19, ons het dit vanmôre gelees, vers 7 sê, dis 'n menslike verantwoordelikheid wat ek en jy het, om deel van die bruid te wees, om gereinig te word, toe te laat, dat die Heilige Gees jou en my reinig. Met ander woorde, ek moet luister na die Heilige Gees se stem, as hy vir my sê, dit was nou nie mooi wat jy nou daar gesê het nie, en hy oortuig jou en my, dat ons met die verkeerde goed besig is. Hy kla ons nie aan nie, daar's net een aanklaer van die broeders, en dis Satan. Openbaring sê dit baie mooi, jy kan Openbaring 12 gaan lees, daar waar Satan in die hemel het neergewerp is. Hy sê die aanklaer van die broeders is neergewerp by die hemel uit. So die Heilige Gees het niemand nog ooit aangekla nie. Sê iemand langs jou, die Heilige Gees kla my nie aan nie. Maar oortuig my van sonde. Ek wil dit leer, as jy dit kan verstaan. Want baie mense sal vir jou sê, ja, die Heilige Gees my aangekla. Die Heilige Gees is nie 'n aanklaer nie. Christus is wel die advokaat. Maar hoe gaan die Heilige Gees nou teen Christus werk? Kan jy verstaan wat hy probeer sê? Daar's 'n ander aanklaer. En ek wil dit bysê vanaand. Hy is nou die advokaat vir jou en my. Die tyd is nou gunstig vir jou en my om hom aan te neem en om te dien. Maar dan kom 'n dag wat hierdie selfde advokaat wat jou nou verdedig voor die Vader gaan opklim en op die regterstoel gaan sit. En dan is hy nie meer die advokaat nie.
dan is hy die regter. En hy oordeel jou en my. Hierdie selfde Jesus, wat ons nou so lief voor is, en sê hy is so genadig, God is liefde, dan kom 'n groot en 'n deurligtige dag, waar hy gaan opklim, nou verdedig hy jou, maar dan kom 'n dag, waar die genadetroon weggeskei word, en die troon van oordeel word in die plek van die genadetroon ingeskuif, en ek en u, elke een van ons, gaan voor God staan, en rekenskap moet gee, vir elke gedagte, elke woord, elke daad, elke handeling, wat ons op hierdie aarde gedoen het, wat God se keuses, en God se besluit, en God se wil, en goedkeuring nie wegdra. Is dit nie maar beter om nou in hierdie kort lewetjie van ons, want daar gaan ons vir ewig, of in die vuur wees, of vir ewig by die Here wees, om in hierdie paar jaar wat ek en jy leef, en ek glo my, ons het maandag vir Tannie Issie begrawe, en jy ken Tannie Issie, sy het 'n goeie lewe gehad, sy was by die 90 of 90, was sy oud, en ons het daar gaan begrawe. Toe ek daar by die graf kom, toe sien ek, dis een van die eerste grafte, lyk dit vir my, wat hulle ooit daar gegrawe het. Sy is in die heel oudste blok, die begin van die begrafplaas. Daar het ons daar begrawe, maar wie, ek het daar rondgekyk, en ek het gesien die grafstene en almal, die datum so goed wat daar op is, hulle het nie allemaal eeuw oud geword, want hy is gauw dood. Hulle het nie allemaal so oud soos hy geword, want hy is op 4 maande en 3 maande dood. So hoor vanavond ek vir u sê, kerk van die Here, dit is belangrik, dat ek en jy as die bruid van Christus, toelaat, dat die Heilige Gees, ons reinig, en ons help. God stuur sy Heilige Gees, en hy gebruik sy Gees, om sy kerk nou te dissiplineer, want ek en jy moet 'n gedisciplineerde lewe lei. Ek kan nie maak wat ek wil nie, ek staan onder die gesag van God. Die oomblik toe hom aangeneem het, aan hulle het hy maar gegee om kinders van hom te wees. Ou broer, my kinders vang nie aan wat hulle wil nie. Ek trek 'n streep hier, sê ek, wow, tot hierso. Jy gaan nie meer verder as dit nie. Jy doen dit nie weer nie. Hulle staan onder gesag. Soos wat ek onder God se gesag staan. Kan jy verstaan wat ek vanaand vir julle probeer sê? So as die Heilige Gees met ons praat en ons oortuig van iets in ons lewe, my broer, dis 'n dwaas wat nie luister nie en nie ag gee daarop nie. Kyk, kom ons gaan verder. 1 Korintiërs 15 vers 51. Ek dink dit is belangrik dat ons dit verstaan. 1 Korintiërs 15:51. En as ons hierdie goed verstaan, dan verstaan ons wie ons is en waar ons op pad is. En dit is eintlik baie skerry. Dit is vreeslik skerry soos die kinders sê. Kyk wat staan hier. 50 sê, maar dit verklaar ek broeders, dat vlees en bloed, hierdie ou wat hier staan, wat julle kan sien, die sienbare ouetjie, vlees en bloed, hoor mooi wat staan hier, die koninkryk van God nie kan beerwe nie. Ook beerwe die verganklikheid, want hierdie ou vergaan, hy is 'n wonderwurms hierdie, hy wag net dat jy jou asem uitblaas, sodat hulle jou kan begin eet. Dis net die lewe van Christus hier binne wat die wurms weghou, het jy dit geweet? Sodra Christus sy lewe wegvat, en jy gee die Gees terug vir die Vader wat het gegee het, ou broer, hulle begin dadelik eet. Hulle slyp hulle messe vir jou. Hulle wag vir daai oomblik. Hoor jy wat ek vanaand vir julle sê? So hierdie ou kan nooit in die hemel ingaan nie. OK, kom ons lees verder. Ook beerwe die verganklikheid, nie die onverganklikheid nie. Kyk, ek deel julle verborgenheid mee. Ons sal wel nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word. Die wat nou nog lewe en die wat klaar dood is, almal verander word. In 'n oomblik, in 'n oogwink. Dis net soos 'n oogklap vir alle. Dis vinnig. Maar dis vinnig. Ek knip jou oog, dan is jy ou lank so weg.
Net 'n oogknip. Genade, daar is hy weg. In 'n oomblik en 'n oogwink by die laaste bassein, want die bassein sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word, want hierdie verganklike moet met onverganklikheid, ewigheidswaarde bekleed word en hierdie sterflike met onsterflike bekleed word. En wanneer hierdie verganklike met onverganklikheid bekleed is en hierdie sterflike met onsterflikheid bekleed is, dan sal vervul word wat die woord sê wat geskrywe is, die dood is verslind in die oorwinning. Prys sy wonderlike naam. Ok, ek wil maar net gehad het, jy wil dit sien, dat jy kan sien waaruit bestaan ons. Party mense gebruik hierdie skrif, dan sê hulle, ja my broer, maar kom jy nou te worry oor die sonde nie. Ek gaan in een oomblik, in 'n oogwink, Vader, ek is nou nog sleg, maar daai oomblik as die Here Jesus kom, verander ek in een oomblik, in een oogwink. Ou dinge is verby, nou daar is vir my nuut kom word. Met ander woorde, ek kan maar nou sondig, ek kan maar nou aangaan, met al my sonde en dinge, want ek gaan in een oomblik verander. Surprise, surprise. As die Here 50 jaar moet vertoef, gaan baie van ons nie nog hier wees nie. Ons gaan weg wees, en jy het nie verander nie. En as jy nie verander nie, gaan jy hel toe. So dis 'n leuen wat verkondig word deur die kerk. Bely maar liewer die sonde. Wees maar liewer reg. Sou die Here besluit om môre te kom, is jy reg. Sou die Here besluit om nie te kom nie, en jy moet begrawe word, en hulle moet 'n Amazing Grace vir jou sing, dan weet jy ook, jy is in elk geval reg. Jou tent lê daar, ons sing Amazing Grace, maar jy's lank nie meer daar nie, want jy het net een tree van hierdie lewe af oorgegee na die ewige lewe waar jy altyd by Jesus gaan wees. Amen. As jou lewe reg is. As altyd 'n as. Profeet sal jou profeteer, maar dan sal hy vir jou sê, as jy by die Here bly. Jy het vir jou mooi beloftes, as jy by hom bly. Hy belofte bly nie by jou, en dit kom nie in vervulling as jy die pad verloor, en jy draai jou rug op die Here nie, en sê, wel ek nou, man, die Here het my belofte gegee, hy lieg nie, hy sal nie sy belofte terugtrek nie, hy gaan my seën. My broer, draai dit bietjie. Ek het dit gedraai. Dit werk nie. Ok, so daar is al wat ek vir vanmôre gaan mis. Kom ons begin by vanaand. Jou Here. Eerste skrif wat ons vanaand lees, Ester 2 vers 12. Dan weet jy so te bly. Het iemand vir my 'n brief gegee? Voor die kerk, voor ons vanoggend se diens begin. En jy kan onthou wat jy was vanmôre, wat in die diens gesê is. Kan jy onthou? Jesus skryf voor die diens. Dit is laasnag. Vandag was ek in my droom besig om met die Here kontak te maak, terwyl ek nog so wag op hom, hoor ek duidelik dat hy vir my sê, ek moet by die put kom om water te skep vir my dors. Toe ek vanoggend wakker word, kom dit by my, toe Abraham sy diensknegt gestuur het om vir sy seun 'n vrou te gaan haal by sy familie, het die diensknegt gekom by 'n put waar hulle water geskep het vir die vee, en daar het hy gebid tot daar 'n jong meisie gekom het om vir die vee water te skep. Jesus het ook by 'n put gesit, toe 'n vrou soontoe kom om water te skep. Toe sê Jesus vir haar, dat hy vir haar water sal gee, dat sy nooit weer dors sal hê nie. Met ander woorde, die lewende water. Is dit nie wat ons vanmôre oor gepraat het nie? Ek het dit voor die diens gekry. Net vir jy sê, dat jy net kan weet, God is in die plek. Amen. Want weet jy, baie van ons het nie die vrese van die Here by ons nie. Ons dink, ek kom in die kerk, ons sê, maar my pa was al die jare in die kerk, hy was 'n ouderling, my oupa grootjie was 'n diaken, en God lewe, hy's 'n werklikheid, hy's in die plek en hy praat met jou en my, wat toelaat dat hy met jou praat. Ok, sê dankie. Nou bevestig. Ek wil jy met fyn oplet. Ester 2 vers 12. En as die beurt van elke meisie aankom, om na koning Ahasveros in te gaan,
nadat 12 maande lank, onderstreep, nadat 12 maande lank met haar volgens die wet vir die vroue gehandel is, want so lank het die dae van hulle voorbereiding geduur. 6 maande lank met mirreolie en 6 maande lank met balsam en ander skoonheidsmiddele van die vroue. Let mooi op. Hierdie vroue, die koning moes 'n nuwe vrou kry. En daar is 'n klomp vroue bymekaar gemaak, jong meisies. En die, wat is die Afrikaanse woord vir hulle? Enoks. Wat is die Afrikaanse woord vir die Enok? Hofdienaar. Hy broer sal weet. Die hofdienaars van die koning. En die moet nou mooi by my bly. Die hofdienaars was almal mans. Ja, ek gaan dit so sê, ons is mos groot mens. Almal mans wat reggemaak is. Met ander woorde, hulle kan nie gemeenskap met 'n vrou hê nie. En dit was die hofdienaars van die koning. Omrede die hofdienaars dan nou gekeer is, sodat hulle nie by die koning se vrou kan slaap nie. Of vrouens nie. En hulle was die ouens wat gebruik geword het om die vrouens reg te kry vir die koning, vir hom om te aanvaar. Ok, as jy die verhaal ken van koning Ahasveros, hy het 'n vrou gehad, en die vrou was ongehoorsaam, sy wou nie onder gesag gestaan het nie, en sy raadslede het vir hom gesê, hy sal definitief van haar moet ontslaa raak, want sy is 'n slegte voorbeeld vir al hulle vrouens, want môre as hy haar toelaat om weg te kom met dit, dan gaan môre die hele plek almal se vrouens rebelleer teen hom. Dis waaroor hierdie skrif van iemand vanmiddag dit gaan lees. Ok, so met ander woorde, hulle het die koning eintlik geforseer om 'n vrou te vat, 'n ander vrou. Sodat al daai ouens se vrouens ook kan leer dat as hulle dieselfde ding doen, dan is hulle ook in die pad, as ek dit nou maar so kan stel vanaand. Verstaan nie wat ek probeer sê? Die gesagsorde van God is baie belangrik. Nie die manier en al hierdie goed nie, maar God wil net vir ons vanaand weer pertinent wys hoe belangrik dit is om onder die gesag van die Here te staan. Rebellie is 'n groot sonde, glo my vanaand. Rebellie maak jou 'n heks. En nou broer, hekse. Ok, so die eerste 6 maande van een of van hierdie meisie se opleiding, kan ek nou maar sê, was met mirreolie, moes sy gesmeer word elke dag. Ek weet nie hoeveel keer op 'n dag nie, maar sy moes elke dag vir 6 maande lank met mirreolie gesmeer word. As ons na mirreolie vanaand kyk, is dit die salwing van die Heilige Gees, want hierdie is 'n tipe van die bruid van Christus, dis ek en jy. Met ander woorde, vir 6 maande lank moes sy toelaat om gesmeer te word met mirreolie. Ek en jy moet toelaat dat die Heilige Gees se olie deur jou en my werk, elke dag van ons lewe, anders kan ons nie voor die koning gaan staan as sy bruid nie. Ok, soos wat hierdie salwingolie deur jou en my werk en ons smeer, so bring dit goed in jou en my lewe na vore, wat God ontevrede mee is, want dit wat die olie doen, die olie van die Heilige Gees, die salwing van die Here, breek nie net die jukke nie, dit openbaar ook aan ons, wie ons nog voor die Here is. Verstaan nie vandag? So hierdie 6 maande wat hierdie vrou moes deurgaan as bruid van toekomstige bruid van die koning, want sy was nie seker of sy gekies gaan word nie. Dit moet jy baie mooi verstaan. Hulle was 'n klomp en uit hulle uit sou een gekies word. Maar almal het in dieselfde behandeling, almal het in dieselfde reinigingsproses gegaan, soos wat u vanaand hier sit. Is hy besig om soos hulle deur 'n reinigingsproses te gaan. Maar dis nie almal wat gaan nie. Mag God gee dat ons almal gaan. Mag God gee, dis my gebed vanaand, na die Here toe. Maar weet jy wat? Ons gaan nie almal gaan nie. Daar gaan van ons wees wat agterbly, wat deur die groot verdrukking moet gaan.
op hierdie aarde. Die algehele verdrukking wat gaan kom. Dis net die ouens wat toelaat dat hierdie olie van die Heilige Gees hulle reinig, skoonmaak en hulle heilig voor die Here. Dis net daai ouens wat dit gaan maak. Dit beteken 'n gekruisigde lewe. Waar's dit? In die heilige deel waar die olie is. Onthou jy, die lampies word vol olie gemaak. Waar word die olyf gekruisig? Hier waar word die olyf gepers? Hier in die heilige deel. Dis net jy en ek wat toelaat dat die Heilige Gees omstandighede vir my skep dat hierdie olyf nie gepers word. Want die Engelse sê baie mooi, hulle het 'n baie mooi uitdrukking. Christ learned obedience through suffering. Met ander woorde, wat maak jou en my anders? As die olyfboom dan nou moes gepers word wat Christus is, wat maak die vruggies aan die boom dan nou anders? Ek en jy is aan die olywe waar die olie uitgetap moet word. Ek en jy moet dieselfde pad loop as wat Jesus geloop het toe hy op die aarde was. Ons het net 'n geestelike pad, ook 'n vleeslike pad, want hulle vloek jou, hulle skel jou, omdat jy vir die naam van die Here Jesus staan. Verstaan nie? Maar dis eintlik 'n geheiligde, geestelike proses wat ek en jy moet deurgaan. Die liggaam gaan ook daardeur. Maar dis eintlik binne baie dieper, die gees wat gereinig word. Binne. Kan jy verstaan wat ek vir julle sê? Dis waar die heilige, die reinigingsproses is, hier diep binne, die innerlike mens. Hy word gereinig. En dan kom die liggaam outomaties in plek. Baie ouens wil die liggaam reinig. Jy kan nie die liggaam reinig nie. Die innerlike mens moet gereinig word, en dan word die buitekant outomaties skoon. Jy kan nie buite begin. Ons het dit verkeerd om. Ons het dit al die jare verkeerd omgaan die kerk. Kerk kry die ou op te drink, op te rook, op te vloek, op te... Nee, nou lyk jy mooi. Nou het jy soet aan, het 'n tas aan. Nee, nou is jy reg. Nou kan jy maar in die bank sit. Maar hy is nog nooit gered nie. Verstaan jy? Hy het nog nooit hierdie gekruisigde lewe geleef nie. Dis eers wanneer ek en jy hierdie gekruisigde lewe, hierdie kruis optel, en sê, wow, ek is so lief vir rook, ek is so lief vir drink, maar ek gaan die Here volg, en ek gaan hierdie goed los, want daar moet ergens begin. Kan jy verstaan? Want we nooit gehad ons met rook in elk geval nie, want ons ons allemaal met die koorsteen op ons koppe rondgeloop. En as jy by die Here uitkom, met jy al 'n kaart gesien wat rook, ou broer, dit is vreeslik. Broer, ja, jy moet regmaak. Dis vreeslik as jy 'n kar, hy trek so weg, dan moet jy eers so rukkie wag, dat die stof, die rook net gaan lê. Sien ook, daar is die pad, nou kan ek ry. Nou, dis hoe ek en jy was, toe ons by die Here uitgekom. Trek ons aan die garage in, hy trek die engine uit, en hy haal alle ou ringe wat so blou gerook is, haal hy uit, en hy sit vir ons nuwe ringe in, nuwe pistons. Ou broer, nou kry jy daai gelowige 2 uur in die nag, die knoppie word net gedruk, as staat hy one shot op sy knieë langs die bed, en hy roep na die Here toe. Splinter nie oorgedoen. Hy loop so stil, hy loop so stil. In die wêreld het hy geraas en geskree. Dit is soos 'n blik vol klippe. Ek het blik as baie gespeel toe hy jong was. Ou broer, soos 'n blik vol klippe, en hy maak net geraas. Maar toe hy by die Here uitkom, toe gaan al die lawaai weg. Want toe kom hy agter, nee man, as hy deur krag of geraas nie. Die Here se Gees. Maar is baie in die kerk wat dink is deur geraas. Hoe meer hy raas, hoe heiliger klink hy, hoe meer gaan die Here nou begin werk in die plek. Nee, dis andersom. Hoe stiller jy voor die Here word, hoe duideliker word jy hy stem nie. Geraas jou om weg. Ok, Esther, eerste 6 maande word sy met die olie behandel. Ek wil nou net vanaand sê, sy was 'n vleeslike antie, en daarom was daar 6 maande tydperk in haar lewe. Maar as ons dit in die gees vat vanaand, is jou en my tydperk, totdat ek gesterf. Totdat die Here se wil in my lewe begin, en nie meer my wil nie. Dan beteken dit, my reinigingsproses is verby. Al die kaf is uit, net die koring het nou agtergebly.
Kan jy verstaan? So, ek en jy, party ouens wat hier sit, ag, ek het al ouens gehoor, die dag toe hy by die Here kom, toe is hy verlos van die rook, hy is verlos van die drank, hy is verlos van hierdie, hy is verlos van hierdie. Ek het so baie sulke getuienisse gehoor toe ek in die kerk was, 'n laaitjie. Baie, oomblik toe hy sy hart vir die Here gee, dak hy in die straat en toe waai die kam en al daai goeders. En hy het gestads onder die hakke, wat so raas, katak, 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 as hulle so geloop het in die straat. Hey broer, al hy goed waai. Hy raak nou rustig en stil, en nou wil hy die woord van die Here verkondig. Kan jy verstaan wat ek vir jy sê vanavond? Ok, dit hang van jou self af, hoe lang het jou vat, jou reinigingsproses, hoeveel jy die gees van die Here toelaat, om in jou te werk. Dis jou keuse. Israel kon in 11 dae in die beloofde land wees, en het 40 jaar gevat. Dis jou keuse vanavond. Dit kan jou 6 maande vat, so dit daar gevat het. Dit kan jou in 1 oomblik vat. Die oomblik wanneer jy besluit, nou sterf ek gaan nie meer my sê nie, ek gaan nie meer my gedagtes bedink nie, ek gaan nou net vir die Here leef, 'n volle oorgawe, woep, daar gaan jy. En jy het by die punt uitgekom. Maar dis nie so maklik nie, want ons het ander mense rondom ons wat karring. As jy alleen op 'n eiland is, dink ek is gaan makliker wees. Maar nou het jy ouens wat karring aan jou, trek jou mou en jy trip jou hier langs die pad en hulle doen al die, en jy val en die nerve is af en jy skree en jy gaan te kere. Is dit nie die pad wat ons loop? Praat sleg agter jou rug en ek wil vertel aan ander jy hoor wat sê daai ou van jou agter jou rug, ou broer, weg is die smookpot se deksel, deur die ceiling, net die gat se daar. Kan jy verstaan? Ok, so, dit hang af hoe lank ek en jy vat. Om dit dek klaar te maak, en sê my broer, hierdie deksel kom nie weer af nie, ek weld hom vas. Maar af kom nie weer af nie. Ok, right, kom ons kyk, die tweede 6 maande, wat Esther moes deurgaan. As ek het nou so kan sê vanaand, speserye en soet reuk. So haar tweede 6 maande is sy gespuis, old spice, moet 'n lekker reuk, sy het lekker geruik, die tweede 6 maande. Nou as ek vanaand kan sê, en die vergelyking kan maak, sal ek sê die speserye is die verhouding met God. So vir 6 maande lank, moet sy leer, om niks uit haar plek te sê, as sy by die koning inkom nie. Want kyk, dit was haar res van haar lewe, wat sy saam met hom so deurbring. So sy wil perfek wees voor hom, sy wil niks uit plek uit sê nie. En hierdie hofdienaars het die koning geken, hulle het geweet presies waarna die koning soek in 'n vrou. Dit was hulle werk vir 6 maande, om hierdie bruid presies reg te kry. Sodat as die koning haar sien, dat hy haar sommer gaan liefkry, en haar gaan aanneem. Ek en jy het vanaand 'n koning. En ek en jy is nou besig om reg gekry te word. Die dag as daardie koning kom staan, geroep om voor die koning te staan. Dit kan ek miskien vanaand se preek sommer doen. Geroep om voor die koning te staan. Ek en jy is geroep. Maar dis nie te sê, ons word uitgekies. Die ou wat uitgekies word, is die ou wat toelaat, dat hy deur hierdie reinigingsproses gaan. Wat toelaat, dat die Here hom so bietjie nou en dan druk, dat die olie kan uitkom uit die olyfie uit, dat hy lekkerder kan brand, want dis hierdie olie, wat in hierdie lampies gegooi is, en aan die brand gesteek is, wat so lekker gebrand het in die heilige deel in die tabernakel, is daai geperste olie. Hoe meer jy gepers word, my broer en suster, ek dink dalk vanaand, Here, maar hoe? Dit gaan rof met my, dit gaan swaar met my. Ek wil vanaand vir jou sê, hoe meer jou lyding en jou verdrukking is, hoe groter brand jou lig. As jy nie gedruk word, is dan nie olie om te brand. En verstaan? Daarom sê Paulus, ek verbly my in al my omstandighede,
in my verdrukkinge, in my lydinge, ek verbly my, want wie wat my lig brand vir die Here. Amen. Sien nou ou se boodskap. Wat skryf hy sy boodskap? Hy sê, why do you want to burn if you can bath in the word of Jesus Christ? Dis oulik gesê, né? Sien dat ek dink, Here, wat is oulik? Hoekom wil ek brand? As ek in die woord kan bad. En hierdie bruid moet in die woord bad, sodat sy nie eendag gaan brand nie. Ek en jy, my maat is 'n dom ou wat nou nog 'n keer wil gaan brand. Die son brand ons genoeg. Is dit nie so nie? Jy sien hulle almal met sandblok en allerlei goeders en party van hulle hemde uit en op die ry net so drywe die dam verby op 'n Sondag of 'n Saterdagmiddag. Dan sien hy makers. Kan nie glo, laat hom verbrand. Dan kyk hom so en sê, "Joe, daar was rooi gebrand." Ek weet nie wat hy slaap vandaan. En al wat ons moet doen is ons bekeer voor die Here, om aanneem en dan het ons mag gegee om 'n kind van hom te word. En dan word hy die wolk. En ek en jy is in sy skadu weer al die tyd. En die son kom nooit weer naby ons nie. Jy verstaan wat ek vanaand vir u sê. En ek en jy kry 'n ander son. Die woord sê dit mooi, die son van geregtigheid. Dit word ons son. En in sy strale is daar genesing. Soos wat daar vanaand hier vir die kerk is. Kom ons vinniger. OK. Johannes 19:39. Ons moet dit lees. Dit gaan lees vir ons. Ons lees dit net vandag weer. Johannes 19. Daar's 'n verbintenis. Ons wat daai deel gelees het baie nou was van Esther wat ons nou gesien het. As jy daai deel mooi gelees het, sou jy gesien het. Hulle het 'n keuse gehad, hierdie vrouens, om mooi goede te kry, oorbelle, allerlei goedes. Hulle kon besluit wat hulle wil aantrek. En die koning het alles voorsien vir hulle om aan te trek en voor hom te gaan staan. Maar Esther het gesê, sy is tevrede. Sy stel nie belang in die make-up. Sy stel nie belang in die oorbelle nie. Sy wil niks sê nie. Sy wil haarself wees as sy voor die koning staan. Wie wat ek en jy kom in die wêreld in. Ek sien nou die dag op Abietjie. Ek het sommer eens gehad van 'n huil. Sien 'n babietjie. Met 'n stad in die maag. 'n neusring. So groot, 'n arme kind. Die 10 dae gedurig aan die ding vas. 'n neusring. En allerlei goed, so, 'n lipding. Arme Engelse ou babietjie. In Londen, hulle lyk so in Londen, hulle lyk vandag hier ook so. Klein babietjie. Wat God so mooi geskaap het. Wil die ouers nou vat en dink, hulle maak hom nou mooi op. Jy kan jou nie mooier maak as wat die Here jou geskaap het nie. Hy het jou geskaap net soos hy jou wil hê. Hy wil jou nie anders hê nie. Hoekom wil ek en jy ons koppe kleer en verander? As God jou dan geskaap het. Net so. Hy moet jou. Kan jy verstaan wat ek nou vir u sê? Ons kom by die Here uit. Ag, liewe Jesus. Ons kom by die Here uit. Dan word ons gebore in die pad. Die staan ons op wedergeboorte. Christus aangeneem. O maat, nou is ek wedergebore. Jou ding het verbygegaan. Nou sê ek, baby. Hy seil op die maag, jy tantrum en so stadig aan. Help die gemeentelede jou. Die een stamp jou soontoe en daai een stamp jou soontoe. As jy dit kan regkry om te bly, prys die Here, dan groei jy. En dan raak jy ook soos hulle, want hulle het jou so geleer van kleins af, dan stamp jy hulle op. As altyd 'n gestamp in die kerk, weet jy dit? OK, maar nou word jy groot. Nou hier van kleins af. Dan val hy goed mos weg.
Wat die duiwel vir jou kom aansit het, man. Dis alles tekens dat jy nog met die ou goed besig is. Daai goed val weg as jy by die Here Jesus uitkom. Dis nie meer vir jou belangrik nie. Jy het nuwe dinge wat nou vir jou belangrik is. Here, nou wil ek die woord ken. Hierdie briewe wat jy vir my geskryf het, hierdie liefdesbriewe, ek wil elke een ondersoek. Here, ek wil nie gaan slaap in die aand nie. Wat ek wil weet, wat sê jy in hierdie brief van my? Kan jy verstaan wat ek vanaand vir jy sê? Daai goed val weg, man. Kom ek sê so. Ons het nou lewendige tempels geword. Hierdie ou tempels wat hier is, broederlik van rooi glasse, geel glasse, groen glas, alles om hom nice en meer mooier te laat lyk vir die Here. Die Here woon nie in die goed nie. Hy woon vandag in jou en my. Ek en jy is heilige tempels. Amen. Maar wat sê hy? Waar moet ons werk? Ons moet binnekant werk. Nou wil ek my versier, want ek het nou by die Here uitgekom. Nou wil ek hierdie tempeltjie mooi maak. Broer, ek wil nou klomp goud aan sit. Ek wil in elke vinger 'n ring sit. Ek wil... Die Here is nie met hierdie stuk stof besig nie. Want hierdie stuk stof gaan die wurms vreet. Jy maak hom mooi vir die wurms. As ons gelowiges dit tog net kan besef. Dat die Here met die binnekant besig is. My broer, as jy man, as jy dit net kan snap vanaand, kan hierdie stuk vleis iemand gesond maak. Hierdie stuk stof, hierdie bommelwurms, kan hy iemand gesond maak? Nooit in sy lewe nie. Maar die ouetjie wat hier binne bly, en hy het by Christus uitgekom. Broer, hy gebruik hierdie stukkie stof en hy sit sy hand op iemand en daar staan die ou krepel hou op en ewe skielik is die hanketonk weg en jy hoor die bene kraak en jy hoor, maar daar gaan die man rejoice, daar kan die hele kerk vol. Lyk op die ander ons parties. Kan jy verstaan wat ek vanaand vir die sê? Vergeet hierdie ou dop man. Toe, kom ons raak besig met dit wat binne in die dop is vanaand. Dit wat ewigheidswaarde, hierdie goed vergaan, hy bly hier agter. Maar die ouetjie wat binne is, hy gaan op. Hy vaar op hemel toe. Wat 'n wonderlike oomblik kan dit nie wees nie. Ou broer, hier, hartaanval, die oorskop styf, hier val die man, hier lê op die grond. Maar weet wat, en hy oomblik, wanneer hy asem uitgaan keer terug na God toe, dan kom die siel los. Hy kan net loskom as hierdie ou doodgaan. Dan kom hy siel los, en dan staan hy in hierdie ewige lewe. En hy sien al hierdie goed wat ek en jy nie nou sien nie. Al hierdie hele werklikheid. Party van hulle wil terugkom in die liggaam in. Hulle kan nie. Want as God die besluit geneem het, is dit verby. Nou staan hy nou hier rond. En hy dink, heerlikheid, ek was al jare besig met hierdie stuk tent om hom mooi te maak en hier staan ek verrot. Plek sy anders te omgewerk. Kan jy verstaan wat ek vanaand vir gesê? Die ou klim in die kar in. En skielik is daar 'n stem wat met hom praat. En hy kyk so en hy sien heerlike diep hierdie ou, so 'n regte houbou wat jy in die kar klim. Hy sê, "Wat maak jy in die kar?" Hy sê, "Ek wil saam met jou ry." Hy sê, "Nee man, klim uit." Is die plek vir jou nie? Ek ry nie sulke mense in my kar nie. Hy sê, "Maar jy ken my." Sê, "Ek ken jou glad nie, man. Ken jou nie, ek ken nie sulke mense soos jy nie." Hy sê, "Ja, jy ken my goed. Ek bly al jare by jou." Hy sê, "Jy lieg man, ek ken jou nie van geen kant af nie. Klim uit." Hy sê, "Nee, gaan jy uitkom. Ek is deel van jou." Sê, "Maar jy is deel niks van my nie. Ek het niks met jou te doen nie." Hy sê, "Ek is jou siel." Hoe lyk jou siel? Jy lyk mooi van buite af. Hoe lyk jou siel? Sit hy ook so in die hoekie in die kar? Hy kry nooit aandag nie. Daar word nooit aan hom gewerk nie. Maar hierdie ou broer, alles word uit die kas uitgehaal vir hom. Klomp salaris word elke maand vir hierdie ou betaal om hom in stand te hou. En die siel,
Jy kom 1 keer op 'n Sondag kerk toe. En dan by die pastoor op baie bly wees van die daar by daai deur en kom met hulle vir jou hande klap tot jy eendag op jou en dan loop jy ook so stadig want jy wil hê hulle moet almal moet hande klap tot jy nou sit. Kry klaar met die dop man. Dop die binnekant buitekant en raak met die binnekant besig. Geloof vir my, jy sal 'n ander mens wees. Jy sal 'n ander mens wees. Jy sal nie meer so worry oor die goed wat jy nou oor worry nie. Jy gaan voor die spieël sit, nie om jou mooi te maak nie, om te kyk wie jy is. Soos ons in die skrif gekyk het. Onthou jy 2 Korintiërs 3 vers 8, het ek en jy voor die spieël gaan sit. En dis ons tyd waar ons nou sit. Want ons is besig om ons reg te kry, 'n mooi te kry van die Here Jesus gekom. Amen. Kijk, daar toch is bij die rechte kerk. Ik denk niet van leven, nou meer bij die rechte kerk. Oké, die olie verteenwoordig die salwing van die Heilige Gees. En dan wil ek by sê, die spisserye verteenwoordig vir ons die vrugte van die Gees. Moet nie dit uit die oog verloor vanaand. En nou gaan ons 'n pad voetloop. Yes, nee. Ons gaan lees net gewees Romeine 12 vers 16. Nou, Engelsman sê, hair-raising experience. Ja, ek onthou die eerste dag toe ek op die rollercoaster geklim het. Daai opdraande was alright. Maar toe ons hy afdraande vat, my maag raak so hol en ek voel om alles uit is. Het jy daar daai gevoel gekry? 'n Broer, en ek sien maar hier's 'n sirkel. En die ding gaan nou onderste bo, alles val nou uit. Dis waar ons nou gaan. Here, ek hou met hierdie rollercoaster rides. Kom ons kyk. Vers 6. En ons besit genadegawes. Wat verskil volgens die genade wat aan ons gegee is? Is dit profesie na die maat van die geloof? Of bediening in die werk van bediening? Ek wil jy moet skryf, is dit profesie na die maat van die geloof? Onderstreep dit, want ek gaan nou gou ietsie daaroor sê. Of bediening in die werk van die bediening, of wie leer in die lering, of wie vermaan in die vermaaning, wie uitdeel in opregtheid, saam met elke een is 'n sleutel, wie 'n voorganger is met ywer, wie barmhartigheid bewys met blymoedigheid. Kan jy sien, daar by elke een is 'n sleutel by. Ok, kom ons kyk. Vrugte van die Heilige Gees, dis waaroor ons nou praat. Ons het nooit die goed verstaan nie, dis hoekom ons nie, ons lees dit in die Bybel, maar ons verstaan nie werk hierdie goed nie. Ons gaan dit nou leer. Demone is vyande, skryf daar, vyande van gawes en vrugte van die gawes, van die Gees. Ons het nou nie Johannes 19:39 gelees, maar jy het dit ons gelees. Nicodemus het by die olie en die speserye gekom, nadat Jesus dood is, en toe kom smeer hom in bloed. Voor hom toegedraai in doeke. Selfde wat Esther gedoen het, hy het ook na die koning toegekom, met speserye en olie. En dis wat die Here by jou en my soek vanaand. En wat is die speserye, as ek nou net daarby kan stilstaan? Ons gebede, die reekoffer, wat is dit? Hy sê, 'n lieflike geur, 'n lieflike reekoffer voor die Here. Dis wat ek en jy mee besig is. So ons het salwingsolie by ons, en dan kan ek sê die speserye vanaand, dis ons verhouding wat ons bou met die koning, en dan die laaste een, ons gebede, dis die reekoffer. Dis waar ek hierdie hele ding nie verstaan van. As jy daai 3 goed nie het nie, dan jy niks, dan jy nog nie by die Here uitgekom. Right, kom ons kyk. Demone is vyande van die gawes en die vrugte van die Gees. Hulle kan keer dat hulle nie aan die gelowiges se boom hang nie. En so verhinder hulle die gelowige in sy reinigingsproses vir die koms van die Here. So hulle probeer alles in hulle vermoë om jou en my te keer dat ons gawes nie werk nie. Hulle vertel vir jou, vat jou gawe en begrawe hom in die stukkie aarde. Nou, die Here het ons die gelykenis vertel.
die ou wat een gekry het, wat ook, hy het hom begrawe in hierdie stukkie aarde, en toe die koning kom, toe grawe hy hom uit, en toe gee hom weer vir hom terug, toe sê ek weet, hy is baie kwaai, en daarom het ek hom geberg, ek was bang ek gaan hom verloor. En toe sê hy, jou lei diensknegt, onthou jy daai woorde, dis verskriklike woorde daai. Daarom is ek so angstig as ek daai woord mag gebruik, van al vir Wesmoed, dat Wesmoed in hulle gawes kan inkom. Broer, want al het die Here jou een gegee, dan God by die tyd wat hy kom, gee jy 2 vir hom terug. Is dit nie wonderlik? Jy gebruik hierdie gawe om nog 'n gawe te kry. Prys God, kom ons gaan. Hulle kan keer. Een van die gawes van die Gees is byvoorbeeld profesie. Onthou jy, het nou net gesê, profesie. Nou kom ons kyk gou iets van profesie. Hierdie skrif sê, profesie na mate van die geloof. Met ander woorde, ek sien 'n ou wat 'n woord gee vir iemand. Daar moet geloof saam met daai woord gaan, anders gaan dit nie gebeur nie. Geloof in wie? In Christus Jesus, want dis al wat ons geloof is. Die volleinde van ons geloof, Jesus Christus. So as ek nie die woord met Christus wat in my is spreek in die geloof nie, dan sal daai profesie nie waar kom. Want dis deur die Gees gedrywe, sê Petrus. Petrus sê, elke profesie is nie uit die mens nie, maar deur die Gees van God gedrywe. Ons praat nie van valse leraars nie. Ons praat van die Gees wat jou drywe. Jy het al in die kerk gesit en dan voel jy ewe skielik, jy het 'n woord. Jy wil hierdie ding, jy kan nie meer sit nie, dis of iets jou drywe, jy wil dit opstaan, en sê, hoor die verskomming, maar ek moet dit sê, en dan sê jy dit. Is dit nie so nie? Gedrywe deur die Heilige Gees. Gedrywe, ons word deur onsself ook gedrywe baie keer. Ok, nou maat van die geloof. Die demoon van ongeloof of twyfel. Nou moet jy mooi luister. Die demoon van ongeloof of twyfel. Weet, as jy daai profesie van daai ou gee, met geloof, gaan dit waar kom. So wat doen hy? Hy bring ongeloof by jou en my. Sodat wanneer ek die woord spreek, kom dit nie waar nie. En dis nadelig vir die kerk van die Here. Kom ons kyk bietjie dieper. Hy blokkeer die geloof. Hy sit twyfel by jou, of is dit regtig die Here wat praat? En ek keer die vloei van die geloof, dit blokkeer daardeur die vloei van profesie. Die vloei van profesie kan voortvloei uit party mense alleenlik nadat die verhinderde geeste meegedeel is. Dit ben my bly. Wat 'n verhinderde geeste? Geeste van ongeloof en van twyfel. Daai twee moet eers mee gedeel word voor baie ouens die woord wat die Here vir hulle gegee het kan uitbring. En baie van ons sit vanaand hier in twyfel. Of het ek 'n woord van die Here af of het ek nie? En dis hierdie demone wat jou en my vashou, sodat ons nie funksioneer in die huis van God nie. Kan jy dit verstaan vanaand? Julle ouens? Dit is baie stil. Ek wonder wat gaan doen julle. Miskien moet ons huis toe gaan. Ok, ek hoor die ou sê, ja, kom ons baie hier. Sies, dit is soms so kliphard, sê hy dit. Net so is dit 'n waarheid wat die ander gawes ook kan betref. So met ander woorde, met alle gawes is daar, hierdie geval is dit ongeloof en twyfel demone, maar daar kan ander demone by die ander gawes wees om jou en my te verhinder dat dit nie werk nie. En dat ek en jy nie instrument bruikbaar in God se hande is nie. Hy sal vir jou vertel, nee, verrukkheid wat ek gaan vir jou dink, as jy nou gaan opstaan, sê liewer. En daar luister jy vir hom na sit jy. En eintlik sou daai woord of daai ding wat jy sou gesê, sou herlewing in die kerk bring. Maar hy het dit ook gedoen. Kan jy verstaan? Die gees van onvrymoedigheid. Nee, pastoor, ek het nou nie vrymoedig. Dis 'n gees van onvrymoedigheid wat jy toegelaat het by jou al die jare. Hy moet weggejaag word. Kan jy verstaan wat ek vanaand vir u sê? Gees van synigheid. Daar's baie geeste.
Hy hou die hande toe. In die sakke. Hy gees van synigheid. Het jy hulle al gesien? My broer! Ja, dat is volop in die kerk. Ok, so daar is ontdek dat baie mense wat gevra het vir die doping van die Heilige Gees, luister mooi, jy wat nog nie gedoop is met die Heilige Gees nie, wat gevra het vir die doping van die Heilige Gees, en die spreker van tale nie in tale kan spreek nie, en ander is weer beperk met 'n paar woorde. Hierdie word baie keer veroorsaak deur die demoniese invloede. Baie gevalle was die persoon van tevore betrokke by okkultiese oefeninge en daarom kan jy nie die dooping van die Heilige Gees ontvang nie. Jy moet eers vrygemaak word van hy. Verstaan nie? Al het jy glasie gespeel toe jy in die skool was. Dis 'n blokkasie. Jy kan nie die doping van die Heilige Gees ontvang nie, julle ouens. Daar goed moet eers klaargemaak word voor die Here. Aangespreek word. Kan jy verstaan wat ek vanaand vir julle sê? Kan ek maar 'n bietjie dieper gaan? Ek wil net so lekker diep sak. Dat ons almal lekker nat is. Ons smag vir asem en dan kan ons jou reg. Ons sal volgende week weer. Reg. Ons bepap man. Liewe die Here, ons lekker ryk as jy uitgaan. Sê ja, hy was weer by die kerk. Hy ryk so lekker. Okay, baie belangrik. Om al hierdie goed te bely. Belydenis, dis die kerk. Dis die liggaam van Christus. Al wat hom gesond het, dis die medisyne om te drink. Bely en laat staan, bely en laat staan. Ek het sy netjie. Dit bring die liggaam op 'n plek waar hy rein en heilig voor die Here is. Jy moet die goed bely. As jy dit nie bely nie, bly dit. Kan jy verstaan wat ek probeer sê? Daarom is dit 'n lewe van belydenis voor die Here. Ok, kom ons gaan. Die vrugte van die Gees is 'n spesiale teken vir die vyand. Ons eerste belangrikste vrug. Wie kan vir my sê wat dit is? Hey, my skool, julle is right hoor. Dis die liefde. Nou kyk hoe slim is hy nou. Ek wil dit vir die lees, dat ek dit nou nie mis. Kom. Die eerste belangrikste vrug is die liefde. Liefde is iets, let op, wat ontvang kan word en ook uitgegee kan word. En dis hoe dit veronderstel is om te wees. Maar kyk wat gebeur. Die demoon van haatdraandheid kan liefde in 'n persoon se lewe oorwin en verslaan. Dan dink jy sien liefde. Ons dra haat teen almal. Die sit van hulle hier onder ons. Baie mense kan nie verstaan hoekom hulle ander mense nie kan lief hê soos wat hulle moet nie. Hierdie is 'n sterk aanduiding van die gees van haatdraandheid, onvergewensgesindheid, as jy nie liefde by jou het nie. As jy kan al weet, ek kan nie baie van ander mense nie. Ek is nie baie lief vir mense nie. Maar jy weet, jy het haatdraandheid of onvergewensgesindheid in jou hart. Ergens opkom. Want wat het God het sy seun gestuur? Hy was so lief vir 'n siel of hy die wêreld was en of hy gered was. Dat hy bereid was dat sy seun moes sterf vir daai ons. Dis die liefde van God. En dis die liefde wat ek en jy moet hê. Kan jy verstaan wat ek vanaand vir julle sê? Alright, kom ons gaan verder. Liefde kan ook verhinder word deur 'n gees van verwerping. En die sit baie wat aan dit lê in die kerk. Op een of ander manier is jy verwerp deur iets of iets. Dis weet jy hierdie ding. Dink ek is die grootste ding in die hele kerk. Buite onvergewensgesindheid, verwerp. Op een of ander manier. Hierdie gees is 'n algemene gees en word gewoonlik gevind as die sterk of regerende gees in 'n mens. Verwerping het 'n geleentheid om in te kom wanneer 'n persoon as kind geen liefde kry. Jy almal weet vanmôre of vanaand. Op een of ander manier. In die skool, ag man, weet jy wat? Ek het dit al gesê, onderwys het vir my gesê, staan nie hoekie.
Staan die hoekie. En dan draai hom na die klas en sê, hy mos die mentaliteit van 'n mossie. Had ek maar aan die hoek gestaan, die hele periode, 30 minute. En ook nie beweeg nie, want as sy oog by vang beweeg, dan het hy nog iets te sê. Verstaan nie, dit lei nader aan tot verwerping. Dat jy mense, as 'n ou na jou toe kom en hy is anders as die onderwyser, en hy wil vir jou liefde gee, dan jy wil dit nie aanvaar nie, want jy kan nie verstaan, hoe kan een nou jou liefde gee, en die ander ene kan nou so wees nie, as 'n kind is dit baie moeilik, mens verwerk hierdie goed baie moeilik, weet jy wat nog, as 'n mens 2 kinders in die huis het, en sê nou maar die oudste kind is baie briljant, of baie slim, dan word die tweede kind, die eerste kind gebruik teen die tweede kind, jy moet jy nie so suster wees nie, daar sê die kamer, daar sê besig om te studeer. Sy het alweer 6 onderskeidings gekry hierdie kwartaal. Hoekom is jy nie so sê nie? Jy het gedryf. Weet jy wat doen hy kind? Begin dadelik ander goed doen, om aandag te kry. Dadelik, want sy is verwerk, of hy is verwerk. Baie van jy sit, en jy sukkel met daardie ding in die lewe. En as daai demoon nie uitgedrywe word nie, kan hy nie funksioneer in die liggaam van Christus soos wat hy moet nie. Want hy hou jou gedurig terug, want dis nie net verwerping nie, hy sit komplekse by jou. Jy is nie goed vir niks nie, jy is so minderwaardig, jy wil onder die kas, onder die klavier inklim, en wegkryp as hulle net vir jou kyk. Kan jy in die liggaam funksioneer as jy so is? Jy kan ons nie. Jy moet genees word, gesond gemaak. Vrouens voel verwerk deur hulle mans. Mans voel verwerk deur hulle vrouens. Kinders voel verwerk deur die ouers. Op een of ander manier. Want dis wat die duiwel doen. Hy kom op een of ander manier, kry hy sy voet in met hierdie ding, en hy maak die hele liggaam kragteloos. Want almal loop dan weer. Jy kan nie vinnig genoeg by die huis op nie. Ek so bang die pastoor vra my om af te sluit. Weet jy wat om te sê? Dis daai demoon. En jy verstaan wat ek vir die sê, kerk? Ons gaan hierdie goed baie diep uitkleer. Dis die eerste keer in Wesmoed wat ons so diep gaan sak met hierdie goed. Ons het altyd maar net so bo gekrap. Maar ons sal goed hier uithaal. Maar broer, jy gaan demone sien manifesteer hier in Wesmoed in die dienste. Want onthou, hy weet hy's besig om uitgekleed te word. Amen. En daarom gaan hy mense stuur wat gaan inkom in hierdie kerk en nou broer, wat sommer gaan opstaan in die banke en skreeu. Maar jy moet voorbereid wees vir dit, want dis ons waarmee ons werk. Wat gebeur met 'n woord, as 'n woord hier uitgaan op 'n Sondag aand? Jy kry 'n woord, die preek, gaan nou uit. Ou broer, as jy by daai deur uitgaan, partykeer nog voor jy by die deur uitgaan, word jy getoets op daai woord. Verstaan nie wat ek vir jy sê, as dit nie vanaand is nie, dan is dit môreoggend by die werk, of langs die pad. Maar 'n toets kry jy oor die woord wat jy gehoor het. Lees 'n stuk in die Bybel, en die Gees van die Here praat met jou oor daai stuk in die Bybel, en sê, dis net vir jou vandag wat ek mee praat van. En jy vat die woord en jy bely voor die Here en sê, ag Here, ek is jammer, ek is so skuldig, vergewe my asseblief, voor jy by die hek het, dan kom toets sy jou en sê, vergewe, kom ons kyk. En jy verstaan wat ek vanaand vir jy sê, ek en jy word op elke ding getoets. Kijk, maar ons gaan hierdie goed uitkry. Jy gaan loskom van al hierdie goed af, wat jy nou vashou. Jy moet funksioneer, julle ouens. Kan wonder, mense sit op die banke, vir jare nie, sit die banke warm. Mense beklaar preek. Dis 'n demoon. Hy roep vir jou. Hy wil jy met pad nie. Hy wil jy met stink soos wat hy stink. Kan jy dit verstaan? Bruid van die Here. Amen. Jy moet olie kry. Jy moet gesmeer word. Wat doen die woord? Die woord smeer jy met die olie. Want hier is die bruid. Jy maak reg vir die koning gekom. O, halleluja. Mag die Here binnekort kom vir ons. Maar mag God gee dat ons allemaal reg is voor hy kom. Dat niemand sal agterbly.
vrou teleurgestel of andersom. Kinders met rapporte. Dis die vreeslikste dag. Is daai rapportdag. Want sussie wil nie sy sê nie eers huis toe gaan nie. Sy weet sy het nie so goeie rapport soos haar ou boet nie. Sy weet die hele ding, want is elke kwartaal dieselfde storie. Ag, ek wens jy wil so leer soos wat jou boet leer. Wil jy nie maar soos hy wees nie. Jy is nie geskape soos hy nie. Jy's 'n ander individu. Jy het jou eie duimafdruk, 'n blauwdruk gemaak deur die Here vir 'n doel in jou lewe, man. Jy's nie veronderstel om 'n chemie te wees nie. Jy's nie veronderstel om 'n professor te wees nie. God het iets anders vir jou. Die kerk het net in hulle koppe kan kry. Jy het 'n spesifieke doel waarvoor die Here jou geroep het. Hoe maak as jy in daai doel inkom? En die duiwel weet dit. Hoekom dink jy maak hy al hierdie goedjies? Hoekom keer hy? Hoekom bou hy vestinge? My broer, hy is vir jou so bang. Want hy weet as jy in die plek inkom waar hy jou nie meer kan verblind nie, dan skud jy die helse poorte. Want jy is in die bediening. En jy is in jou volle bediening waarvoor God jou geroep het. Nie gebaak om probeer nie. Jy het net aangestap. Jy pas soos 'n puzzle. Presies in die gaatjie. Hulle moet nie jou forceer om aan te pas. Jy pas presies daar. Dis wat die Here jou doen. Amen. Kan jy verstaan? Okay, daardie persoon se liefde van ander ontvang. Dit keer ook daardie persoon om liefde vir ander te gee. Die demoon van verwerping moet uitgedryf word. Voordat daardie persoon verder kan groei in goddelike liefde. Solank jy aan verwerping ly, kan jy nie groei in die liefde van die Here. En jy sal nooit liefde vir ander mense hê nie. Nou ek wil nie vanaand 'n geheim vertel, ons kan ons maar diep praat oor die goed. As ander gelowiges, as jy die liefde by jou het, wat jou haat. Hulle haat jou, maar dit is nie eintlik hulle nie. Dit is die demoon van haat wat hulle by hulle toegelaat het. Want die duiwel gebruik hulle. Ons was eendag by die kerk, by mense. En voor ons daar by die kerk gekom het, toe droom my vrou die nag. Ons het die volgende môre, moes ons gaan klomp pastore by mekaar gekom met die bidure en alles. Die volgende dag, maar sy droom die nag. Die Here wys vir haar 2 russies. Rooi russies. Kyk hy gepraat. Rooi russies. En die Here sê vir haar, julle is soos russies vir hulle. Ek sien nou op sy wang, 'n pastoor. Hy bel my die volgende môre. Hy sê vir my, jy skief. Jy soek my nooit hier nie. Jy kom nie eens naby my nie. Ek het dit maar by die Here gelos. Haai. Ons kom nou die dag met 'n pastoor bid hier. Daar, by die spesifieke broer. En ek kom so in die kerk geloop en ek sien daar staan hy onder in die gang. Kyk, mense wil nie moedswillig wees nie, verstaan jy doen dit? Want dis met die Here, dis net by jou. En ek dog, ja, my broers, ek weet jy haat my. Maar wat moet ek maak? Die liefde van Jesus is baie groter as haat. So ek stap in die gang af, tot by hom, en ek vang hom. En ek sjoe! Gestrons. Ons gaan drink koffie, want ons nou net met die groepslag. Nou drink hulle 'n bietjie tee, voor ons nog gaan bid. Ons is aan die kombuis. Haai, jy sal nie glo nie. Ek het baie gebid. Sal nie glo nie, ons gaan terug en nou gaan ons bid. En die bid hier. Net voor ons begin bid, toe begin hy praat. En hy sê, hy wil nou net sê, hy het nou nie van broer Javie gehou. Die manier wat hy altyd soen en trek. Hy sê, want hy is nie so type mens nie. Hy lê op verwerping. Hy is nie so type mens nie. Hy sê, maar hy weet nou nie wat vanmôre gebeur het nie. Maar toe broer Javie my vat, en hy druk my en hy soen my, toe voel ek net vir my, of dat die ding vir my al wegval. Daai demoon, en daai oomblik, toe die liefde van die Here, daar kom en hy aanvaar dit, toe hy dit aanvaar, toe vlug verwerping by die deur uit. Komplekse, minderwaardigheid, toe vlug het by die deur uit, en hy aanvaar die liefde van die Here. Ek was maar net
Die pot, die kruik. Wat dit gedra het en dit net so 'n bietjie ingegooi het vir hom. In daai môre, kan jy verstaan wat ek probeer sê? Die duiwel wil nie dat ek en jy die vrugte van die Gees by ons moet hê nie. Hy sal alles in sy vermoë doen. Nou weet jy wat, as ek hom toegelaat het, ons praat nou 'n bietjie dieper, as ek hom toegelaat het, dan sou ek hy broer nie eers gegroet het daarna nie. Ek sou net so geken sê, "Wat my broer, jy wil niks met my te doen nie, is reg, want ons niks met mekaar te doen nie." Dan ek hier in my hoekie gaan kniel, met die pastoors bid hier, en hy daar in sy hoekie gaan kniel met die pastoors bid hier, en ons weet ons lewens is nie reg met mekaar nie. Nou wat se gees moet nou daar manifesteer? Dan staan die ouens daar, die bid hierop, en dan klim hulle in die karre, en dan hoor jy eintlik hulle sê, "Dankie Here, daai bidder is verby. Dit was daar maar nou vreeslik dood in daai kerk." Wat het die dood gebring? Die geeste wat toegelaat is om die oorhand te kry. Terwyl Christus sê, hy het gekom om die werke van Satan te vernietig. En deur wie doen hy dit vandag? Wie is die manifestasie, die sienbare manifestasie vandag? Ek en jy. Dit was maar nou net 'n voorbeeld. Kan jy verstaan wat ek probeer sê? Daar is hoeveel goed wat ons daar gaan kyk. En hierdie dae, weke wat voor lê, gaan kyk in dieptes in. Waar kom elke ding in die lewe? Jy gaan jouself herken, jy gaan jouself sien, en jy gaan kom, en jy gaan losgemaak en vrygemaak word. En sê, wie wat, ek gaan nie meer aan hy ding my lewe regeer nie. Ek is nou klaar. Maak my los en bevry my. Want daar is 'n ander gees. Hy skaamgees. Hy skaamgees, nou weet jy wat doen hy? Hy sê vir jou, jy hele moet weet, jy lê op verwerping, sit doodstil, maak wat niks verkeerd met jou is nie. Die grootste leer, Johannes 10 vers 10 sê, hy het gekom om te slag, te steel, dood te maak. Leer daar van die begin van die tyd af, mensemoordenaar sê die Bybel, Jesus noem hom die mensemoordenaar. Hoe vermoord hy jou en my? Wat is dit wat lewe in jou en my? Die Gees. Hierdie stuk ding lewe omdat die Gees binne in jou lewe. So wat wil hy doodmaak in jou? Die Gees, natuurlik, want dat is die doel bereik. Kom ons kyk waar sluit ons af. As Satan daarom kan slag om mense skuldig te laat voel, dat hulle dalk demone in hulle het, wie wil nou erken het 'n demoon? My broer, jy sê ek die duiwel by my. My ma het vir my gesê, jy is weer vol duiwels vanmôre. Ek weet nie wat gaan aan met jou. Daar's net een duiwel, die res is demone. Die duiwel is 'n beheer van hulle. Nee, ons het dit al mooi geleer. Okay, so my ma was al klaar verkeerd as sy dit gesê. As Satan daarin kan slaag om mense skuldig te laat voel dat hulle dalk demone in hulle het, sal hy daardie persone keer om die vrymaking te soek. Jy het siektes dalk vandag. Dis 'n demoon wat daai siekte wil jou bring. Dis so. Weet jy, ek wil vanmôre vir iets anders sê. Ons gaan oor erflike goed praat volgende week. As een ou in die familie selfmoord pleeg, is daai gees los. Of probeer selfmoord pleeg. Broer, hy gees is los in hy familie. Jy kan maar nou sien. Daar is die volgende een probeer. Daar is die volgende een probeer. En weet jy wat, hy los jou nie. Ek het 'n broer in my kerk gehad, hy het 6 keer probeer, die 6de keer te vergas homself, toe sy dood. Dit na die dooping van die Heilige Gees ontvang. Hoor vanaand wat ek vir u sê. Dis die speletjies wat ons mee te doen het nie. As ek en jy nie groei en die woord gestalte in ons kry nie, gaan ons nie oor hom heers nie. Ons bak klaar. Hy sal daardie persone keer om vrymaking te soek. Ek wil net hier sê, ons kan nie al die blame op Satan en sy demone plaas nie, want ek en jy is net so skuldig om baie wat ons oor onsself gebring. Maar ons kan hulle wel vir baie meer blameer as wat ons nou op hierdie oomblik dink. Laaste deel. Hoe kom demone in? Almal wil dit weet. Hoe kom demone in pastoor? Ek het demone by my nie. Ek het niks man. Ek het die Here.
Dis wat die ou in die tempel ook gesê. Ja, die kerk toe gaan sy handjies opgesteek saam met die fariseërs, maar toe Jesus daar instap, toe sê hy, ha, seun van God, wat het ek met jou te doen? Kom jy nou aan my te pynig? Hoe ek gaan vir u 'n ding gee oor die pynigers. En jy het al 'n woord gelees in die gelykenisse wat Jesus verduidelik oor die pynigers. Dis demone. Ons gaan volgende Sondag by dit uitkom. Broer, hy pynig jou, glo vir my, met 'n gedagte oor en oor. Want broer, jy gaan net vir Sambok houe. Jy raak nou so gewoond aan daai demoon. As jy nie pak gekry daai dag nie, gaan lê jy self en skreeu tot hy jou slaan. Jy kyk my so. Jy gaan lê tot hy jou slaan. Hoe kom demone in? Demone is slegte geeste, die vyand van God en die mens. Hulle doel in mense is om, skryf vir hierdie neer, dan kom maak ons klaar, te versoek, eerste een, te verlei, te beskuldig, dis hulle funksies, te veroordeel. Dink net gou so 'n bietjie by jouself. As jy al ooit iemand beskuldig het, as jy al ooit iemand verlei het, as jy al ooit iemand versoek het, as jy al ooit iemand veroordeel het, ja, ek is baie lief vir daai een. Dis geeste. En as jy dit doen, het jy hom mee. Want as hy wil dit doen, jy het dan vir Jesus aangeneem. Jy wil dit doen nie. So wie doen dit dan? Ok, kom ons gaan 'n bietjie verder. Verdruk, het jy al iemand verdruk? Iemand weerstaan? Was jy al betrokke in korrupsie? Het jy iemand al probeer kontroleer? Mans probeer hulle vrouens kontroleer, vrouens probeer hulle mans kontroleer. Jy verstaan? Steel, het jy al gesteel? Nee, pastoor, ek het nog nooit iets gevat van enige iemand anders nie. Het jy al met jou oog gekyk en het by die huis gaan doen? Dit is ook steel. Ek steel sommer met my oog. Jy steel. Ok. Slag. Verwoes. Doodmaak. Demone kom in deur oop deure. Hulle moes 'n geleentheid gebied word. Kyk, net die oop deur, so slaap. Daar moet 'n opening wees. Of ons moet waaksaamheid verslap. Ek moet die stad sy hek oopmaak. As die stad sy hek toe is, kan ek tog mos nie sondig. Ek moet uitgaan om te sondig. Ja, ek moet die hek oopmaak en dan gaan sondig. En as daai hek oop is, dan kom hy in. Hy wag net vir jou om die hek oop te maak, want sonde maak die hek oop. Ok, so dan moet 'n opening wees. Of ons moet ons waaksaamheid verslap. In ander woorde, 'n mens tel nie 'n demoon op, net om in die straat af te stap. Dit is nie so maak. Hy moet reg kry in jou lewe. Jy het iets wat jy doen. As jy iemand nie vergewe nie, ag my broer, weet hy het jou. Weet hy het jou. Toe die Here Jesus die vergelyking maak, en hy sê vir daai man, ok, jy skuld my die geld, jy huil nou voor my en alles is reg. Ek vergewe jou. Ek skeld jou al jou skuld vry. Wat doen die Here as ons by hom kom? Hy skeld al ons skuld vry. Maar ek stap net 'n bietjie in die straat af en iemand kom uit en na in die kerk. En ewe skielik wil ek hy ou nie vergewe nie. Maar ek is nou van 'n klomp goed vergewe. Jare so goed. Maar ek wil daar nie vir een dingetjie vergewe nie. Want hy my skuld nie.
hom en ek gryp hom en ek laat hom in die tronk gooi. Hoe doen ek dit? My woorde, my gedagtes, sluit hom vas. Want die Here sê as jy dit teen hom hou, sal dit teen hom gehou wees. So wat doen jy? Elke keer wat jy aan hom dink, elke keer wat jy hom verwyd, wat doen jy? Jy bind hom vaster, vaster, vaster. Dis soos kettinge en slotte wat jy om hom sluit. Maar Christus het jou vergewe. Van alles. En nou het jy hierdie arme man. En nou is aanhouers wat die ding sien. En sê, hey, maar hierdie ou is dan nou vergewe van miljoene. Hierdie ou skuld hom R10. Nou laat hy hom so met toesluit. Wat maak hulle? Hulle gaan dadelik na die koning. Sê vir die koning, koning, jy het 'n ou van miljoene vergewe. Hy kry ou met hom R10 skuld en gooi hom in die tronk in. Wat sê die koning? Hy laat hom roep. Sê, gaan haal. Roep nie. En toe by hom kom, sê jou slegte diensknegt. Vat hom, gee hom oor aan die pynigers. Wie is hulle? Demone. Dag en nag is daai demoon besig om hom en haar te pynig. Moenie sê ek het vergewe en jy lieg dan. Ander ouens sê ek het vergewe, maar ek vergeet. Ek wil die vanaand sê, kerk, as jy nie vergewe nie, kan jy nie in die werk van die Here staan. Daar's nie 'n manier nie. En weet jy wat gaan die Here doen? En wat het hy al in baie se gevalle gedoen? Hy het jou oorgegee aan die pynigers. En dis die gedagtes wat jy in die aand in jou lê. En jy kan nie slaap nie, in die oggende, tot in die vroeë oggendure is jy wakker met hierdie gedagtes. Want wat is dit? Dis die pynigers waaraan jy oorgegee is, omdat jy nie dit wil doen wat Christus met jou gedoen het. Verstaan jy dit? Kerk, kry jy dit vanaand? Hy's baie stil. Amen. Hy's baie stil. Amen. Wie slaap nie in die aande nie? Die hele dag loop jy met dit. Jy kan nie konsentreer op jou werk nie. Jy lees die Bybel, maar jy lees ook nie die Bybel nie. Jy vat aan 'n boek en jy skryf. Maar wie weet eens wat jy daar skryf nie? Want jou gedagtes is net daar. Nou weet jy wie's dit? Die pynigers. Hulle is daar by jou al die tyd. Hulle gee jou geen rus nie. Net omdat jy nie vergewe nie. Hy sê in ons Vader, so mooi sê die Here vir ons, hy sê, Vader, vergewe ons ons skulde. Wat sê die Here Jesus daarna? Soos ons skuldenaars vergewe. Wat het ek nou net hier vir u gedemonstreer? Hierdie ou is vergewe deur die koning. Maar hy het nie sy skuldenaar vergewe nie. En wat doen die koning? Hy laat hom terugbring. En hy gee hom vir die pynigers. Hy sê, nou pynig jy hom. Want hy wil nie die ander ou vergewe. Maar ek het hom vergewe. Nou, man, ek kry klaar met dit. Sit die goed neer. Los die goed. Met ander woorde, die mens stel en doop demone in die straat op nie. Een wat besig is om na 'n huis te soek nie. Hulle is altyd op soek na 'n huis. Die organisasie van Satan laat hom toe om elkeen van ons persoonlik aan te val. Daar is geen persoon op hierdie aarde wat sy aandag ontsnap nie. Hy beplan om een en elkeen te verwoes en te vernietig. Maar hoe kry hy ingang? En ons gaan volgende week nog. Iets geleer van. Amen. Moenie by die pynigers sit nie. Dis 'n dwaas. Wat by die pynigers sit? Weet jy, is mense wat hier sit, met selfverwyte. Onvergewensgesindheid oor hulle self. Hulle kan hulle self nie vergewe. Omdat hulle nie gaan glo dat God hulle vergewe.
Seker hierdie ou, wat nie hierdie ou sal vergewe nie. Maar jy sit ouens hier, jy het iets gedoen, en jy kan jouself net nie vergewe nie. Jy kan ook nie glo dat God jou kan vergewe. Die Here sê maar klaar met dit. Ek het julle vergewe. Hallo, ek het julle vergewe. Vir alles wat julle gedoen het. Nou hang dit van julle af. Wat julle met dit gaan doen. Gaan julle die ander ouens vergewe, of moet ek julle terug laat roep, en julle oorgee aan die pynigers? Dit hang vir jou af. Wil jy gepynig word hier jou gedagtes oor? Nee man! Baie stil in hierdie kerk. Ek is nou jammer, ek goed vat tyd om dit te verduidelik, sodat ek en jy dit kan verstaan. Want die oomblik wanneer ons dit verstaan, dis die oomblik wat ons waarlik los kan word. Jy het daai gees van alkohol by jou, ou broer. Daai gees van rook, hy maak jou 3 uur in die môre wakker. Hy is besig om jou te slag en dood te maak. Hy maak jou 3 uur in die môre wakker. Dan sê hy, steek 'n sigaret op, juster, ek is al nou lus vir 'n snoep. Wie het jou wakker gemaak in die nag? Dis 'n paar mense maar. Steek hom op, natuurlijk. Hy slaap nooit, hy's 'n gees. Hy word nie moeg soos ek en jy nie. Ek en jy raak moeg. Hy raak glad nie moeg nie. Hy wil kort nie met rook. Want wat is sy einddoel? Hy wil hierdie vlees kry om te sterf. Want as hierdie vlees kry om te sterf en siektes en longkanker en al die goedes kan kry, dan het ons sy doel bereik. Want jy kan van God aan niks doen nie. Die doel waarvoor die Here jou geroep het hy jou kom roof. En ek en jy kom nie die doel van die Here. Dis verskriklike goed hier, né? Sal ons hulle dan nou toelaat om aan te gaan om ons te pynig? Weet jy hoe vinnig is hy by jou? Jy dan vanaand die ingekom in die diens. En iemand het dan nou net so vinnig na die kant toe gekyk. Net so vinnig gekyk. Maar hy het jou nie raak gesien nie. Hy het die ou agter jou gekyk of die suster of die broer vanaand by die kerk is. Maar net omdat hy nou so vinnig gekyk het, dink jy hy het vir jou gekyk. En hy het jou nie gegroet nie. Hy het nie 'n sin gemaak vir jou nie. Gewoonlik groet hy jou so vriendelik, maar hy het nie vir jou gekyk. Die Demone staan daar. En hy sien, okay. En hy loop na jou toe. En hy sê vir jou, hy het jou nie verniet gekyk nie. Hy dink jy is onnoosel. Voor die diens klaar is, sê lus ons slaan hom sommer met die vuis in die bank. Het hy Demone jou so opgewerk hier in die banke. Blyf jou vertel jy stupid. En hy sê ook vir jou, hy gaan weer kyk. En dan kyk jy weer, want hy nie glo die ouens nie vanaand by die kerk nie. Hy het gesê, ek sien jou vanaand, ek gaan vanaand vir jou hierdie of daai of wat ook al gee. En jy dink, kyk, nie hoe mislik kyk, gee my nou weer. Hy kyk nie eens vir jou, sien jou nie eens. Het jy al nou gesê, dan sê ek, my broer, ek het jou nie eens gesien nie. Ek het jou nooit raak gesien nie. Het iemand al so gesê, broer, ek kan al my tone, my vingers alles opsteek. Hulle het dit al vir my gesê. Dan denk ek, dan loop het die hele dag. Maar dan dink ek, ja, wat is daai? Wat het ek nou verkeerd gedoen? Mama, hoekom het? Dis so hy werk. Dis sy voltydse werk. Om jou te kry om te sondig. Kan jy verstaan? Om jou te kry om nie te slaap nie. Om jou te kry om kwaad te wees vir ander mense. Want as jy al daai goed by jou toelaat, kan die Here jou nie gebruik nie, my broer. Kom ek dink gaan. Toe ek jong was. Dan, ek en my suster het uitgegaan. Maar hy het daar op die plot gebly, hy het nou van die plot af terug, huis toe. Of vertel die duiwel my allerhand. Want hy kom ry terug. Dan
Want ek het nou gedink, daar's 'n ander ou wat daar ook like, en hy wag net vir my om te ry, dan gaan hy kyk. Ek het dit geglo. Karre in die jaag geparkeer, dan kruip ek agter die karre weg. Ek het die Demone. Hy sit lekker daar op die trappie. Hy hou my so besig. Verstaan jy wat ek vanaand vir u sê? Hoe moet ons dit toelaat? My Vader! Maak klaar met die ding. Sê ek het jou genoeg kos gegee, ek het jou genoeg gevoer, ek is nou moeg vir jou. Laat gaan. As hy by jou kom met 'n gedagte sê, jy alweer hier. Waar is die doel? Die doel is die Bybel. Slaap sommer die skrif oop. Sê, daar staan geskrywe. Ek is 'n oorwinnaar. Ek het jou lankal onder my voete. Jy lieg vir my, jou leenaar. Kom jy laat jou kop trap. Hoor die vanaand wat ek kan sê. Ok. Ons gaan nou nie in detail nie. Maar ek wil vra, as jy regtig iemand is vanaand, sê, Here, ek het gebed nodig. Ons gaan nie in diepte die goed nou identifiseer vanaand. Ek wil net vir jou sê, as jy gebed nodig het, ons staan nie voor. Ons gaan dieper werk, jy gaan baie hier voorkom staan, sodat daai goed kan uit en weg. Wat al voel jy vanaand? Here, ek het krag nodig. Ek kan nie meer so aangaan. Die Here moet my nou help. Geduld, daar is hy. Hy gees van ongeduld. Kom. Joe. Ek wil net 'n kerkie voorbereid. Hy is goed. Oh, my Jesus. Lees God, dis die olie trail. Ons het nou nog gehoor, Esther is met die olie gesmeer. Lees God. Onthou die olie kan niks doen nie. Dis maar net 'n teken dat ons erken Jesus is die gesalfde van die Here. Lees God. Ag. Wat is dit net? Dis net kom. Kom. Sal jy die sessies vir ons doen? Ek skep hierdie saak. Vir ons ook bestaan op die soek. Hy ons ook kom vir dit. Dis goed. Gaan alles oor geloof. Jy weet het vanaf. Alles gaan oor geloof. Is dit waar? Geloof in Christus Jesus. Dit waar alles begin. Ek en jy vanaand geloof neem. Dit met alle woorde Christus neem in sy volheid. Kom ek vanaand los. Whatever dit jou is vir plan. En jy moet jou net oopmaak en oorgee. Dat die Here die werk doen. Ek kan nie doen. Ek en jy kan nie. Ons is moeg gestryd. Ons kan nie meer so omgaan nie. Maak net oop. Sê Here, hier is hy. Maak oop vir jy vanaand. Hierdie is die begin van baie mooie dinge in my lewe. Hierdie is die begin vanaand van 'n omdraaipunt in my lewe. Dat ek van hier af kan stap as 'n oorwinnaar. Dis die beginpunt vanaand. Ek wil u vra as jy nog nie. Kom hier die Here nodig. Jy ook. Kom sis. Kom. Hy sê wel net genoeg. Stel vir ons af voor te doen. Kom. Hier is die kom. Bring die saak. Zet hem af voor.
Goeiemôre. Goeiemôre. Hallo, reg. Dis beter. Jelena, met my belief, Maar Christus maak my vry. maar Christus maak my vry. Dis vry. Ek is vry. Amen. Jesus naam. In Jesus naam. Ek sal jou Here glo Ek sal jou nie meer glo nie. en ek gaan hierdie muur afbreek. Ek gaan die muur afbreek. Dat die ware my En die ware maak ek kom. Amen. Halleluja. Prys die Here. Halleluja. Maak my los. Sê altyd die ander die skuld. Sê dit nie. Sê ek gee altyd die ander die skuld. Sê dit harder. Ek gee onder die skuld, Here. Maar eintlik is ek verantwoordelik. Maar Here, U help my vanaand om los te kom van al hierdie goed. Sê in Jesus naam. Ek dank U. Vader, straf die gees van wonderbaarheid. Straf die gees van leuns. Sê dit hard, hy moet dit hoor. Hy wil jou tong knoop. Sê vir hom, ek bestraf jou Satan van leuns. In Jesus naam. Hoor jy my? In die naam van die Here. Maak die Here my nou los en vry. Amen. Wat ek dan? Sê Here, ek is los. Ek is vry. Amen. Vry. Christus maak my vry. Die mens kan my vry maak en net die Here maak my vry.
jou tong knoop dat jy ook nie kan sê wat jy vir hom wil sê nie. Want hy het jou so gewoon gemaak al die jare. Dis 'n werklikheid wat ons mee te doen het, julle ouens. En jy moet by my bly tot ons klaar is met die goed. As jy werklik waar vry wil wees. Ek vra hierdie ouens wat hier is, wat net in die aande kom, sondaande, ek vra jy mooi, as jy kan, kom volgende sondagmôre. Sondagmôre praat ons oor die hele ding, ons klee al die goed uit sondagmôre. En nou wil ons vir al die goed bid. So ek wil jy vra, as jy 'n dag kom vas, hierdie week, van die oggend, waar die son uitgekom het tot die aand, wanneer die son ondergaan, niks te eet nie, vir die dag Sondag. Hy sê hierdie geslag gaan uit net deur vas en gebed, nie alle manier nie. Die gesukkelheid tot vanaand met die goeders, u weet, ons het nou al so 'n bietjie dit uitgeklee en oopgemaak. Sondagmôre kom hy aan die Here hier. Amen. Halleluja. Ek kan vir u niks doen. Ja, met 'n stukkie stof kan vir u niks doen. Maar ons werk volgens die leiding van die Heilige Gees en dis God se Gees wat dit doen. Prys sy naam. So u moet net 'n dag vas hierdie week. Asseblief. As ek nie telefoonnommer het dat ek jy kan bel of kontak nie, dan moet jy dit vir iemand gee. Waar is Suster Mattie? Suster Mattie, staan vir my asseblief by die deur. Ek weet jy's haastig, maar staan by die deur. Al die ouens wat nie is wat se nommers ek nie het nie, gee dit asseblief aan Suster Mattie. Dis belangrik. Daar's 'n paar goed, Suster ook. Suster, is belangrik dat u hier is volgende Sondag, hoor. Die Here wil jou. Daai is jy daar. Hoor, die Here wil jou. Jy hoef nie die goed te doen nie. Hoor. Okay, so prys hom op. Ek sien die Sondagmôre. Jy moet vashou. Kom ons bid vir mekaar. Woensdag aand is bid hier. Dinsdagmôre 9:00. Susters bid hier. Dis 'n belewenis, moet dit nie mis nie. Wys ons dan net. Dis die beste leringe wat jy in die lewe sal hoor, glo my. Soldate en soldate moet oefening kry. Dis die Here. Anders wat is 'n soldaat sonder oefening? Moet hy moet leer om in die oorlog te veg as hy nie hier leer in die kerk nie. Nee. Dis die Here. So, ons het 'n lekker surprise. Kom ons begin. Ons het nou vanaand se getuienisse gelos en hierdie ouens gaan nou vir ons elkeen vanaand iets lekkers doen. Dis die Here. Waar is ons eerste een? Ons in 5 minute kom praat. Kom, vrywilliger, eerste. Nou die Here. 5 minute, dan stop ek op. Ja, jy kan lekker hard praat, sodat almal die lekker kan hoor. Dan staan sommer daar in die middel van die vloer met jou oos. Hy skot. Dank die Here dat ons vanaand hier teenwoordig kan wees. Amen. En ek vra die Here dat die krag van die Heilige Gees hierdie stukkie brief sal lees wat ek hier geskryf het. Dit is vir myself en is vir die gemeente want ek is die moeilikste een om onder gesag te staan. My onderwerp is gesag van God. God, die enigste gesag in die wêreld. Geen mens wil gesag aanvaar nie en enige instansie of van enige instansie of enige mens nie. Elke mens wil sy eie gesag wees en net doen en dink en doen wat hy dink hy is reg. Dit sien 'n mens op elke terrein van die lewe. Kind wil nie die gesag van die ouer aanvaar nie. Lidmaat wil nie die gesag van die kerk aanvaar nie. Arbeider wil nie die gesag van die baas of werkgewer aanvaar nie. Rugbyspeler wil nie die gesag van die skeieregter aanvaar nie. Voertuigbestuurder wil nie die verkeersreëls of beamptes se gesag aanvaar nie. Skoolier, onderwyser se gesag aanvaar nie. Burger wil nie die landros of regter aanvaar nie. Maak nou 'n lys van al die onaanvaardinge van gesag. Jeugmisdaad, wegbly van werk, stakings, aanrandings van kinders, ouers en onderwysers, padongelukke, sterftes op paaie, lidmate verlaat die kerk en dan belaster hulle die leraars en medelidmate en die werkers van die kerk. Wat is die rede hoekom mense nie gesag wil onder gesag wil staan nie? Die een en enigste rede is dat die mens nie God as die enigste gesag, ware gesag draer in die wêreld erken nie.
God is die almagtige skepper van hemel en aarde en hy is die soewereine God aan wie aller heerskappy en gesag behoort. Enige gesag wat die mens besit is deur God aan hom gegee. Romeine 13, 1-7. God is die enigste ware gesagdraer en as ons as skepsel die dag almal eers aan hom gesag verskuldig is en ons moet hom vrees, eer en respekteer. Maar God handhaaf ook gesag hier op aarde deur mense wat hy daartoe aanstel. Die genadsdraer wat God eerste aangestel het is ouer en kind teenoor kind. Gesag wat uitgeoefen moet word. Vind ons in die 5de gebod, Eksodus 20, jy moet jou moeder en vader eer, jou daar verleng kan word. Paulus in Efesiërs 6 vers 1-9, God het ook gesag gegee aan regeerders. Romeine 9:17 aan en Romeine 13:1-7. Daar is ook woord aan die ouers gegee om te leef na die woord van God. Dit moet gebore wees uit liefde tot God. Efesiërs 6 vers 4. Ouer en kind moet dus luister na hierdie gesag, gebod en God lief hê bo alles en teenoor mekaar optree asof hulle vir die Here leef. God lief hê bo alles met verstand, siel en liggaam, jou naaste soos jouself en hieraan al die gebooie. Johannes 15 vers 12. Julle moet mekaar lief hê soos God julle lief gehad het. Die feit dat ons vandag soveel onmin tussen mense en groepe van mense en volkere is omdat ons nie die ware en enigste God as die absolute gesagdraer ken en hom alleenlik eer en respekteer nie. Mag hy deur die Heilige Gees ons daartoe lei sodat waar daar vrede hier op aarde kan wees. Alleen deur God, deur die vrese aan God en niks anderster nie. Want as ons God gehoorsaam is, sal ons alles gehoorsaam wat aan ons beveel word. Ons gaan vat, let op Efesiërs 6:9-5. Ook 1 Korintiërs 7:21-22, 1 Timoteus 6 vers 2, Titus 2:9 vers 10 en Kolossense 3:22-4:1. Onthou dat Efesiërs 6:5-9 volg op Efesiërs 5:18-21. Dit gaan daaroor dat Christene wat deur die Gees van God vervul is en daarom aan mekaar onderdanig is, omdat hulle in die eerste plek aan God onderdanig is. Die man en die vrou, Efesiërs 5:22-23. Knegte en Here, Efesiërs 6:5-9. Man, vrou, my verhouding tot God en dan die namens die mense na ons. Laat ons tevrede wees met hoe God ons geskape het. Ook op watter volke of nasies, uit watter volke of nasies ons behoort. En laat ons dan die gawes en talente wat ons het in sy diens hier op aarde sal stel en aanwend en hom verheerlik tot in ewigheid. Amen. Amen. Volgende. Ja, dus is definitely staan van daar lekker voor. Je hoort het zien en zo. Vanaand oor liefde vir siele praat. Hy wat siele win, is wys, Spreuke 11:30. Kom agter my aan en ek sal jou vissers van mense maak, Matteus 4:19. Moenie vrees nie, van nou af sal jy mense kom. Lukas 15. En nou dat Jesus Petrus die groot les van die liefde geleer het, Johannes 21:15-17, het Christus hom die mag gegee om sy skape en sy lamme te voed. Dit was die vervulling van die belofte wat Jesus gemaak het, toe hy Petrus en Andreas die eerste maal geroep het. Kom agter my aan, ek sal jou vissers van mense maak, Matteus 4:19. Ons Heiland verwag van elkeen van ons wat daardie wonderlike liefde in ons harte ontvang het, om ander mense na hom te lei. Die Bybel leer baie duidelik dat elke Christen by die redding van mense betrokke moet wees. As ons harte reg is met die Here, dan het ons die vrymoedigheid
om gelowig te bid en ook die vrug op ons arbeid te verwag. Dis 'n baie eenvoudige beginsel en elke Christen, oud of jong, ryk of arm, kan 'n aandeel aan die groot taak van die uitbreiding van die koninkryk hê. Dit is ook baie belangrik om daarop te lê dat 'n gesonde geestelike lewe in die kerk en elke individuele lidmaat van die betrokkenheid van elke individu afhang. Dink net wat sou gebeur as elke Christen hierdie opdrag begin uitvoer. Oral is daar mense wat sielenood ondervind. Bekende predikers en evangeliste stem saam dat dit nie prediking van die woord is nie, maar persoonlike en liefdevolle betrokkenheid wat die grootste vrug afwerp. Persoonlike werk vereis meer liefde teenoor die Here en vreugde in sy diens. Hierdie werk behels nie net wonderlike getuienis teenoor mense nie, maar veral ook gebed tot God vir die redding van siele. Dit is 'n groot voorreg om deur die Here as sielewenner gebruik te word. God het sy enigste seun na hierdie wêreld gestuur om verlore mense te red. As jy verlang om die liefde van God te ondervind, gee jy lewe aan hom oor, om in sy diens te staan en afgedwaaldes na hom terug te lei. 'n Lewe wat toegewy is aan persoonlike werk en die redding van verlore mense, sal die Here Jesus se hart bly maak en ook sy naam verheerlik. Amen. Kom jy by ons? Vijf minuten. Ik praat vanavond oor genade. Wat kan ons onder genade verstaan? As ons genade opsoek in die Afrikaanse en Engelse woordeboek, kry ons die volgende betekenis: mercy, grace, favor, clemency, korte. Aan iemand se genade oorgelewer wees, be delivered unto someone's tender mercy. Genade betoon, pardon. Show clemency, om genade bid, beg for mercy. As ons die Afrikaanse verklaring op woordeboek opsoek, kry ons die volgende: onverdiende vergewensgesindheid, goedertierenheid, barmhartigheid, vergifnis, raad, gelukslag. Dit is jou vrye genade toegestaan. Jy kry dit sonder dat jy dit verdien. Waar is die eerste skrif in die Bybel oor genade? In die Ou en die Nuwe Testament. Lees in Genesis is genade deur God bewys aan die mens. Genesis 6:8. Waar Noag het genade gevind in die oë van die Here. In die Nuwe Testament kry ons die eerste keer genade in Lukas, waar nog 'n mens genade in God se oë gevind het. Lukas 1:30. En die engel sê vir haar: moenie vrees nie, Maria, want jy het genade by God gevind. En daarna is 40 keer in die Ou Testament genade genoem, waarvan die meeste mense praat en verwys dat hulle genade gevind het by God of in iemand anders te soek oor, behalwe Eksodus 33:17, waar God self met Moses praat. Eksodus 33:17. Toe sê die Here aan Moses: ook hierdie versoek wat jy uitgespreek het, daaraan sal ek voldoen, want jy het genade gevind in my oë, en ek ken jou by die naam. En daarna vind ons in die Nuwe Testament genade 118 keer, en het die klem van genade verskuif na Jesus toe. Hier is ons almal vandag uit genade hier teenwoordig, en ek het die Here tot al die eer daarvoor. As ons dan nou genade begin ontleed, sien ons dit 'n onverdiende loon is wat ons ontvang het uit God se hand, want sy genade is onbeskryflik groot. Een skrif wat my nogal van kant betrap het oor genade is Jesaja 46:10. Word aan die goddelose genade bewys, dan leer hy geen geregtigheid nie. Wat onreg is, doen hy in 'n land van reg, en hy sien die hoogheid van die Here nie. Dis hier wat ek dan tot die gevolgtrekking gekom het, dat as jy nie in geregtigheid lewe nie, jy eintlik goddeloos is, en dat jy geen genade kan probeer bewag nie. As ons dan terugkyk hoe God te werk gegaan het met genade, dan sien ons 'n patroon van geregtigheid en gehoorsaamheid by die mens aan wie God genade bewys het, om sy doel wat hy beplan het na die sondeval te laat geskied. Met Noag het 'n nuwe begin gekom op aarde. Met Moses 'n nuwe begin gekom vir Israel. En met Maria
en moet op begin vir die hele wêreld en die verlosser wat uit daar gebore is, aan te neem om vry te raak van die sonde en die houvas wat Satan gehad het op die mens. In Johannes 1:17, want die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Paulus gebruik genade in sy groet aan die gemeente in Romeine, Korinthe, Galasië en Efesië. In Romeine vra Paulus dan die volgende en gee ook die antwoord. Romeine 6:1 en 2a. Wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. En hy gaan aan in Romeine 6:14-15. Want die sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Wat dan? Sal ons sonde doen omdat ons nie onder die wet is nie, maar onder die genade? Nee, stellig nie. En dit volg in 2 Korintiërs 4:15. Want dit is alles om julle ontwil, sodat die genade wat groter geword het deur so baie mense, die danksegging oorvloedig kan maak tot die heerlikheid van God. 2 Korintiërs 6:14. En as medewerkers vermaan ons julle dat julle die genade van God nie te vergeefs mag ontvang nie. Omdat ons dan 'n genade ontvang het, moet ons dan nou met leë hande voor die Vader gaan staan eendag? Nee, stellig nie. Want ons het genade ontvang en die genade is Jesus Christus, wat vir ons gesterf het, ons kon verlos het en ons wat dit aanneem, wat hom aangeneem het, moet dan uitgaan en die opdrag wat Christus vir ons gegee het gaan doen, al is ons swak. Daarom sê God dan in 2 Korintiërs 12:9, en hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. En daarom Galasiërs 2:21, ek verwerp nie die genade van God nie, want as daar geregtigheid deur die wet is, dan het Christus te vergeefs gesterf. En ons is gered, Efesiërs 2:8-9, want uit genade is julle gered deur die geloof, en dit het julle self nie. Dit is die gawe van God, nie uit werke nie, sodat niemand mag roem nie. Wat my in die studie opgeval het, is dat God 2 keer 'n man gebruik en 1 keer 'n vrou. En toe maak die Heilige Gees my attent hierop. Genesis 3:15. En ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, en tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel en jy sal hom in die hakskeen byt. Verder het my ook opgeval, 3 persone is gebruik wat hierop dui, Vader, Seun en Heilige Gees. Ook die 3 woorde in die verklaring in Afrikaanse Woordeboek, onverdiende vergewensgesindheid, goedertierenheid en barmhartigheid, het my na mening ook genade die beste beskryf en ook hierop dui, Vader, Seun en Heilige Gees. En dit is nou my afleiding wat ek maak, al staan dit anders in die Bybel geskryf. Deur die vrou is die mens Adam, as gevolg van ongehoorsaamheid en sonde gedompel, en deur die vrou is daar voorsiening gemaak deur God se groot genade, dat ons verlosser Jesus Christus uit haar gebore is. Want 'n man was gebruik in die begin om 'n vrou te maak, maar daar kan nie weer 'n man gebruik word om die kind Jesus Christus te baar nie. En God kon Christus ook nie as groot mens gestuur het nie, anders het hy teen sy eie natuur ingewerk, wat hy geskep het, en dan sou Satan dit ook daar geweet het. Maar as ons weer kyk na Genesis 3:15, en ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, en tussen jou saad en haar saad, hy sal jou kop vermorsel en jy sal hom in die hakskeen byt, sien ons hier dat God klaar beplan het dat Jesus moet gebore word uit 'n vrou. Ons genadegawe van God vir die wat hom aanneem. Amen. Here. Al die ander. Elsie, waar is Elsie? Is Elsie? Sy lyk nie vir my hier. Sy hier? Ja, sy is hier. Ek het haar gesien loop. Waar is die suster? Kom, suster. Kom, suster, ons wag nou net vir jou. Okay, ons gaan na 'n kans gee tot volgende week, wanneer haar stem terug is, dan gaan sy alweer terug.
Okay, dis reg. Genade. Die Here. Nou weet ons, dis dit net. Genade, broers en susters. Pastoor het vrywillig gevra, maar ek dink as ek geweet het ek gaan hier staan, weet ek vir my hand op. En toe kry ek nog geduld. Maar nou ja, as jy geduld bedefinieer, sal jy eintlik by die Here moet leer. Hy is geduldig met ons as mense, stadig om kwaad te word, gou om te vergewe. En hy beveel ons ook om geduldig te wees. Vir party mense is dit dalk die moeilikste opdrag wat hulle kan kry, omdat hulle, soos ek belydelik, baie haastig is van gehaal. Geduld en lankmoedigheid, die betekenis daarvan is lydsaamheid, volharding, verdraagsaamheid, standvastigheid. Volgens die Ou Testament wag die regverdiges geduldig op God vir redding. Volgens die Nuwe Testament wag die gelowiges geduldig op die wederkoms van Christus. Volgens Eksodus 34:6 is geduld 'n deeg van God. Hy stel soms sy toorn oor sonde uit, om sondaars 'n kans tot bekering te gee, soos die verhaal van Jona. God se toorn word egter nie opgehef, maar kom tot volle openbaring by die laaste oordeel. Dan verskaf hy reg aan hulle wat geduld beoefen het, maar ontvlam sy toorn oor hulle wat sy geduld uitgedaag het. Omdat God lankmoedig is met ons, moet ons ook lankmoedigheid aan ons naaste bewys. Die beoefening daarvan vereis selfverloning, selfopoffering en verdraagsaamheid. Ons sondige neigings kom tot uitdrukking in onverdraagsaamheid, vyandskap, woede, risie ensovoorts. Daarteen staan lankmoedigheid as vrug van die Gees. Hier volg 'n paar punte van geduldigheid. Vertrou met geduld terwyl jy wag in stilte. Dis Psalm 37:7. 'n Verstandige mens beteel sy meer, Spreuke 19:11. Wees altyd beskeie, vriendelik, geduldig en verdra mekaar, Efesiërs 4:2. Wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar, Kolossense 3:13. Die woorde van geduld, 'n geduldige mens het meer waarde as 'n bedrewe vegter. 'n Mens met selfbeheersing, meer as iemand wat 'n stad inneem, Spreuke 16:32. Wie tot die einde volhard sal gered word, Matteus 24:13. Liefde is geduldig in Korinte 13. As ons in beproewing kom, is dit dat jy bemoedig en gered kan word. God is geduldig. Hy stel nie die vervulling van sy belofte uit nie. Al dink party mense so. Nee, hy is geduldig met ons, omdat hy nie wil hê iemand verlore moet gaan nie. Hy wil hê dat ons almal moet bekeer. Geduldige verkondig 2 Timoteus 4:1-2. Ek besweer jou dan voor God en Here Jesus Christus, wat in die lewende en die dode sal oordeel, by sy verskyning en sy koninkryk, verkondig die woord, hou aan tigtig, tydig en ontydig, weerlê, vermaan, bestraf in alle lankmoedigheid en lering. Beloning van geduld word nie traag nie, maar navolgers van hulle word deur die geloof en lankmoedigheid erfgename van die belofte, Hebreërs 6:12. Wees geduldig tot by die wederkoms. Versterk julle harte, Jakobus 5:7. Nou wil ek net pastoor met haar eie breek binne daai glas en hom dan in die lig hulle kom of sien wat is binne die glas. Hy moet 'n breek wat ek weet te veel. Sien julle eier of 'n kuiken? Ja, ek is so, ek dink baie van ons, as ons daai eier breek, dan wil ons al klaar die kuiken sien, so ongeduldige mense. En ek hoop almal sien as ek dit wil. Ek wil net sê, 'n halwe eier is beter as 'n leë dop. Amen. Prys die Here. Amen.
ouens wat die toneel moet bring vir ons? Hy sê Here. Lekker hardpraat soos Joey asseblief. Ons daar agter kyk mooi oor die oor. Lekker hardpraat. Goeienaand broers en susters. Spreek sy wat siele wen ons wys. En die woord sê verder, vul jou bediening en doen die werk van die evangelis. Die evangelis is nou wat mense buite gaan bring vir die koninkryk van die Here. Matteus sê, gaan dan weer maak disippels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ons gaan dit 'n klein verkoning doen. Ek gaan by hierdie dame kom en hierdie dame is nog hard nie by die Here nie. Ons gaan maar kyk hoe hy sê. Ek gaan vanaand gaan ek vir 'n papiertjie op doen, gewoonlik doen ek dit nie so. As ek 'n foutjie maak, vergeet hom asseblief. Wat maar op die dag is. Goeiemôre dame, gaan met iets op. Dankie so. Wat is die naam? Ja. Kan jy dit maar praat? Seker. Ja, dat. Ja, dat. Maar weet iemand al vir jou gesê dat God jou liefhet? Ja. Dat hy 'n wonderlike plan vir jou lewe het? Ja. Goed, ek het 'n vinnige maar baie belangrike vraag om jou te vra. As jy nou hierdie oomblik sou sterf, weet iemand 100% dat jy die hemel sal maak? Nee, ek is nie seker nie. Want ek hoop nog en ek hou van die werk. Ja, ek hou van die Bybel sê almal wat gesondig ontbreek aan die heerlikheid van God. Maar die genadegawe van God is ewig. Die genadegawe van God is ewig lewe saam met Christus Jesus.